to Medito 2003. Lot number 43, yes. I got it. $10,000 in genetics, sir. For $10,000, you might lose a pound maker. Brand new blood. At 110, here in Hoe gaan dit met die Angus in hierdie moeilike tye nou? Ja, dis 'n moeilike jaar, maar ek dink wat verblywend is vir ons met die veiling, al is dit 'n moeilike jaar, is dat ons alles bulle verkoop. Ons het baie min not sells op veilings gehad, so dit is vir ons lekker. Op hierdie stadium, as jy iets verkoop, moet jy nog steeds bly wees. Is daarom die mark is nog aan die gang. Wat dit aan betref, die ouens soek nog bulle, hulle is net nie bereid om te betaal nie, want alles is onder druk. Die veld is min. Die reën het nog weggebly en dit is net 'n moeilike jaar. Speenkalwer se pryse is al so. Nee, ons is nog happy. Ek dink dit gaan goed. Ons moet net hierdie jaar deurgaan. Ja, ons gemiddelde pryse vir die jaar is seker hier rondom 50,000 op bulle gewees en meeste van die bulle is verkoop. En dit is dink ek waar ons in ons mark is 'n jy kan steeds 'n baie goeie bil vir 'n billike prys koop. Omdat die ouens baie KI by ons, gaan ons bille nie hierdie enorme pryse nie, maar jy kan uitstekende bille wat in ons top 10 15% van ons ras is, kan jy vir R80,000 koop. Ek dink jy koop vir R40,000 'n Angus bil wat steeds 'n bitter goeie bil is en wat vir jou werk gaan doen en wat 'n verskil gaan maak in jou kinders.